besalom 23. Goeie aand vriende en baie welkom saam met my met my naam is Rian. As jy nog hier saam ons ingeskakel het, ek het 'n gedagte of twee wat ek gou met julle wil deel. Ee een albei albei kom by besalom 23 uit. En ek het 'n bietjie daar gaan dink. Iemand het laas iets genoem, 'n um, ding voorangestuur oor besalom 23 wat tog mooi was. Gaan maar die olie in 'n skaap se kop. En <coughs> volgende opsomming kyk ek 'n bietjie op Psalm 23 en ek kyk na die hoe teks. Dit kom my gedagte by my op. Wie is jou herder? Ek wil gou 'n paar verse saam met jou lees. In Psalm 23 vers 1 lees ons: "Ons diere is my herder, ek kom niks gekort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam." Selfs al gaan ek deur donker dieptes sal ek nie bang wees nie want u is by my en u hande is ek veilig u laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teëstanders moet toe kyk jy ontvang my soos 'n eregas ek word oorlaai met hartlikheid u goedheid en liefde sal my saam my lewe lank by my bly net so tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Nou reg deur die Bybel, Old Testament en Nuwe Testament sien ons alsoos baie beeldsprake en baie um, vergelykings is getref word teenoor 'n herder en sy skape. En ons lees en ons leer dat die Here Jesus is ons herder. Hy sorg vir ons, hy kyk na ons. En ek dink ons so ook in die Nuwe Testament waar Jesus sê dat net my skape sy so stem herken. So die vraag wat ek wat ek wil vra is wie is jou herder? Is dit die Here? Is dit vrees? Is dit angs? Is dit mense? Is dit jou werk? Wie is dit wat na nou jou omsien? Wie is dit wat na nou jou kyk? Wie is dit wat vir jou lyding gee? Nou, ons kan baie gou sê die Here is my herder en hy's my Here. Maar partykeer ons optrede of in ons leefstyl, dit wat ons prioriteite is, dit wat ons dryf, dan kom ons agter maar iets anders te lei ons nou oor die wêreld. Dis nie wending die Here nie. En ek het nou vanoggend voorberei en ek wil hier gedeelte gelees het wat ek nou in vers 5 oor wat praat toe ek maar ek wil eers bekend hier die, oor die herder gedeelte wat bietjie staan. Ehm um, ek die volgende boodskap donderdag aand sal gaan oor die oor die twee gedeelte van hierdie boodskap. Ehm wat wil jy pick op? Die maar wie is herder? Vir my is dit die Here. En die, die Here sê as sy skaap is om sy stem herken. En ek het geleer ehm um, hoe of hoe voorhou oor akklies word verduidelik dat elke die skaap erken hulle herder se stem. Wanneer die herder roep, gaan kan jy skaape onderskei wies se stem hulle moet volg. En soos hulle roep en praat, dan volg die skaape die herder. En Ek hoop dat ek en jy die Here se stem ook so kan volg. Het. Wanneer die Here met ons praat, wanneer hy ons lei, het ons ook so kan hoor, dat ons ook so kan luister en kan en sy stem sou ek kan erken. Maar ek dink as ek myself ook my eie lewe kyk, lyk dit asof dinge so gejaag, baie keer is ons so besig het omdat ek hier aanlyn bediening doen by die kerk, is ek die hele tyd op die internet, my foon is die hele tyd notifications op Facebook en sosiale media en mense sê jy's besig en ek kan nog moeilik raak baie keer in al daai geraas tot raak en te kan luister na die na die herder se stem. So ek kan identifiseer met die mense wat 'n baie besige lewe en sosiale lewe het en 'n aanlyn lewe het. Um, maar dan is daar van baie van ons wat nie nou in posisie is nie en hulle is meer rustig, meer stiller. Maar vir ons wat so besig is aanlyn want jy word gebombardeer word met die internet en eposse en SMS'e en al die nuusbriewe en alles wat aangaan om ons. Ons moet baie meer fokus en hard ehm um, tyd maak om um, stil te raak om te kan luister tussen al die geraas. Ehm um, maar as jy die Here se stem ken, dan sal jy hom kan herken. Sou dit die geraas bietjie moeiliker, maar ons sal kan herken. Ehm um, se so, ja, ongedagte wie is jou herder? As jy nog nie die Here Jesus as jou herder gemaak, as hy nie jou herder is nie en hy's nie jou Here nie, dan is dit tyd om 'n offergave te maak. Daar's die lewe is hooploos te mink, ligte kort om, om, om uit te stel. En dit's 'n dit's baie opkom die laaste paar maande is ding van nominale geloofsenskap wat ek raak sien in gesprekke, opkom ensovoorts waar baie mense, hulle gaan maar net kerk toe, hulle doen nie dinge, hulle leef as 'n Christen want dit sou lekker gemaak is. Maar daar's nie noodwendig daai verhouding, daai daai 'n um, passie en ywer om die Here te dien en om die Here te gesels en in die woord tyd te spandeer nie. En ek wil graag aanmoedig. Sjoe, jy het baie punt gekom het nie. Kom, kom op met die punt. Jy moet aan spot op dit sien. So as jy kom, kom net by. Um, <laughs> maar, maar ja, vriende, die Here is lief vir jou. Hy wil jou herder wees. Hy wil hê jy moet sy stem herken. En ek is seker as jy sy stem kan herken, dan sal jy ook aanlei en hy se jou op veilige paaie lei en hy sal altyd saam met jou wees en by jou wees. Jy sal so nooit hoef te kommer of nooit hoef te wonder ehm um, in wie se hande jy is nie. Want as ons in die Here se hande is, niks en niemand kan ons daai uit trek nie. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir u dankie dat u ons herder is. Here, dankie dat u ons lei en die lewens wat baie vaar ons veilig hou. Here u sorg vir ons. U sien om na ons en Here wanneer u roep, dan kan ons luister, ons kan hoor. Here, as daar iemand is wat na hierdie boodskap kyk of luister en wie nie dalk hier sten herken nie. Here, dan bid ek en vra dat hulle hulle harte sal oopmaak, Here, dat wanneer u roep en praat en klop, dat hulle sal hoor en dat hulle sou u stem sou kan herken, dat hulle u sou aanstap en u sou kan volg, Here. Want U is ons Here, U is ons God, U is ons koning. Here, ek sê vir U dankie dat U elke vir ons het moontlik maak om tot die Vader toe te nader deur middel van die kruisiging. Dat U ons sondes op U gevat het en dat U daarvoor daai prys betaal het, Here, sodat ons vry vir U kan staan. Ons sê vir U dankie dat U liefdevol is, dat U genadig is. En Here, dit is ons lees in 1 Johannes 1 vers 9, wanneer ons ons sondes bely, Vader, U is U get, is getrou Jy is sagtig u reinig ons, jy vergewe ons. Of jy vergewe ons en reinig ons van alle ongeregtigheid. Alles. Here ek kom sê vir dankie daarvoor. Amen. Allei vriende, byrankie son ongeskakel het, mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Tot sins.